Ons wil almal geken word vir iets. Is dit roem, geld, status, mag? Of is daar iets meer? I want to be known as the kindest Tracy ever, who always welcomes anyone. I want to be known that I love Jesus and believed in him. I think ultimately someone who made a difference. I want to be known by my legacy. Ons vind onsself in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. We in South Africa, we have a lot of unemployment. So that really concerns me a lot. The corruption situation in our country, I think, is the worst. Okay, taxis are reckless driving. It's bad. I see the economy as a problem in South Africa at the moment. Daar gebeur baie dinge. Oorloë, geruchte van oorloë, siektes, hongersnode, baie dinge wat die lewensgeluk van die mens onderlyn. Ons is geroep om te beweeg van concern na compassion, om nie pleinweg in kultuur in te pas nie, maar om die kultuur rondom ons te transformeer. Ons is geroep om city changers te wees, compelled by compassion. As hy baie hartlik welkom van my kant. Ek hoop julle het lekker gerus met die Paasnaweek. Dalk voel jy jou bankrekening is so 'n bietjie leer, maar hopelik het jy geestelik vol geword. Ek sien party van julle so 'n bietjie breiner ook en is lekker om julle terug te verwelkom. Sommige so uit Paasnaweek uit vir die van julle wat aanlyn gekyk het of vir die van julle wat hier was, het die boodskap, die een boodskap beleef. 'n Boodskap waar ons sê op Goeie Vrydag, dis nie net hy wat sy lewe uitgegiet het en homself uitgestort het, maar ons maak onsself ook leeg. Ons het beweeg na opstanding Sondag toe waar ons gesê het, wanneer ek myself leeg maak, is hy die een wat my lewe weer kom vul. Ek wil nie iets radikaal in 'n ander rigting gaan met ons nuwe preekreeks vanoggend nie, maar ek wil so 'n bietjie vanuit dit uitkom bou. My vraag is, waarom maak God ons vol? Hy maak ons tog vol vir 'n rede, nê? En ek dink dit is die een ding wat 'n jong gelowige se perspektief en siening sal skei van 'n geestelike volwasse persoon, is om te sê, ek begeer nie net dat God my kom volmaak en dit is waar dit stop nie, maar hy kom maak my vol vir 'n rede. Hy kom red nie net nie, hy kom vergewe nie net nie, hy kom seën nie net my lewe nie, maar hy doen dit dat ek ook 'n instrument kan wees van al daai dinge en ook iemand anders se lewens kan sien gevul word met sy heerlikheid. So ons, ek gee net vir so 'n bietjie konteks, sommer so vanuit Johannes 13 vers 35 sal jy ook besef, dit is juist die rede waarom Jesus self sê, jy weet, julle sal geken word as my disippels. Mense sal julle erken as my volgelinge, aan wat? Aan die feit dat julle mekaar op 'n sekere manier hanteer. En dit is waarom ek praat van geestelike volwassenheid, is dat ons soms so vanuit die kruis, vanuit die Paasnaweek net so 'n treukie vorentoe gee. En ek wil graag by hierdie 3 weke reeks kom stil staan saam met jou. Ons noem dit in Engels compelled by compassion. Hierdie Paasnaweek nie net kom praat juis van daai the passion of the Christ, dit wat in sy hart, jy weet, Hebreërs kom sê dit ook vir ons 12 vers 2, dat hy die kruis verduur het, die skande verag het, juis as gevolg van die beloning wat hom voorgehou was. Wat was hierdie beloning gewees? Was juist dit gewees. So, hierdie passie wat in sy hart gebrand het vir die mensdom, en dit los my en jou op 'n sekere plek. Dit vra iets van my en jou lewe. Ek wil so 'n bietjie in die volgende 3 weke saam met jou kom werk met hierdie tema, hierdie baie belangrike kenmerk. As ons onsself dan kinders van God noem, dan moet hierdie 'n kenmerk in ons lewe wees, dat ons daai selfde passie deel, daai selfde hart deel. So, jy moet my vanoggend vergewe as ek so 'n bietjie die Engelse woord compassion gebruik. Ek kan nou praat van deernis en meegevoel en al die goeters, maar dalk compassion is net so 'n lekker woord, nê. Moet asseblief net nie sê kompassie nie. Kompassie is die kleiner weergawe van 'n toestel wat vir ons rigting aanwys. Is nie dit nie. Nee, asseblief nie sê kompassie nie, en as ek dit nou per ongeluk sê, vergewe my nou net vanoggend. So, die teksgedeelte wat ek vanoggend met jou wil kom deel, kom uit Korintiërs uit. Paulus is besig om met die kerk in Korinte te praat, met een doel.
Hy wil hierdie ouens skuif in hulle harte van 'n selfsugtige plek, waar alles net gaan oor hulle begeertes en hulle behoeftes, wil hy hulle skuif na 'n plek van deernis. 'n Plek waar hulle nie net 'n hart het vir hulle self, maar 'n hart het vir ander mense ook. En hy het 'n baie spesifieke aanslag met hierdie skrifgedeelte. Hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting. Die Engelse vertaling gee dit baie mooi. Hy sê, the Father of compassion. Ek wil hê jy moet sommer saam met my vanoggend raak sien, dit is die bron van alle meegevoel, alle vertroosting, alle deernis. Hy is die bron. Dis hoekom hierna verwys word as die Vader van al daai, nee, the Father of compassion. Dit begin by hom. Wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos deur dieselfde vertroosting waarmee ons deur God getroos is. Hier sekere elemente in hierdie skrifgedeelte, ek gaan nie baie skrif vanoggend met jou deel nie, ek wil so 'n bietjie kom stil staan by hierdie ene, wat ek nie wil hê jy moet mis nie. Ek wil hê jy moet saam met my raak sien vanoggend. Is dat wanneer ons op 'n plek in ons lewens kom, waar ons eerlik is oor hoe God met my en jou werk, waar ek die teenoorgestelde verdien het, dan kom ons agter dat hierdie deernis en liefde en besorgdheid in sy hart is nie net iets wat hy gee nie, maar dit is wie hy is. Ek sal nooit daai kan vat na ander se lewens toe, tensy ek nie eers aan die ontvangkant daar was. Nou, hy sê, dieselfde wat ons mee vertroos is, dat daai sal vloei deur ons lewens. Hierdie sal nooit 'n werklikheid wees. Dis nie iets wat ons, it's not something we can muster. It's not something we can, motivate ourselves to. Ons kan nie hierdie goeders uit ons eie wilskrag uit probeer aandurf nie. Dit is 'n baie diep persoonlike belewenis. Hy sit in die kerk van Korinthe met 'n klomp faksies, 'n klomp ouens wat bymekaar kom, van Jode tot heidene, en die ouens is almal daar met 'n agenda, en hulle kom almal om seker te maak dat van hulle begeertes geadresseer word, en hulle is net op 'n plek waar hulle net dink aan hulle self. Hulle hele lewe draai maar net om hulle self, en hy spreek die kerk baie hard aan, en hy sê vir hulle, kom ek vat jou een tree terug, kom beleef net gou vir 'n oomblik weer, onthou net gou weer vir 'n oomblik, hoe die Here met jou gewerk het. En laat daai sy werk hier in die binnekant doen. Dat hierdie deernis waarvan ons praat, nie jou poging sal wees nie, maar dat dit net 'n natuurlike uitvloeisel, 'n spontane uitvloeisel sal wees, van juist daai werk wat die Here gedoen het. Om die krag van hierdie te verstaan, moet ons by Lukas 15 stil staan. Nou Lukas 15 ken julle almal, dit praat van die verlore pen en die verlore skaap, die verlore seun. Ek wil by die verlore seun vandag kom stil staan. Eintlik weet ons dat daai hele boodskap, want sodra ons daai opskrifie sien in die Bybel, die verlore seun, dan sien ons onsself, ons sien ons eie sondige natuur, ons sien ons eie rebellie raak, ons kom lees onsself in daai rol in. Maar dit is nie die waarheid, dit is nie die hart van daai teks nie. Lukas 15 gaan nie oor die verlore seun alleen nie, maar dit gaan oor die liefdevolle Vader. Daai is 'n heenwysing na ons hemelse Vader. En ek wil hê jy moet dit saam met my vanoggend so lees. So, in die kultuur van die dag, in die tradisie, die Joodse tradisie, was dit onmenslik om te dink dat 'n seun na sy pa toe sal gaan en sê, ek maak aanspraak op my erfporsie. Hoe dit in daai tyd gewerk het is, jy het geen wettige aanspraak kon maak op jou erfporsie tensy jou pa gesterf het nie. Jy kon dit nie voor die tyd doen nie. Wanneer die pa gesterf het, sou die jongste seun 1/3 gekry het en die oudste seun sou 2/3 gekry het. En die feit dat hierdie gesprek plaasvind tussen seun en pa, terwyl hy nog lewe, is net so goed hy sê vir sy pa, ek wens jy's reeds dood. Dit is heeltemal stroomop teen die kultuur van die dag. Die samelewing in daai tyd het jou ook een kant toe geskuif as jy jouself blootgestel het in daai tipe van 'n optrede, nê.
So dit was heeltemal 'n taboe gewees. It was unheard of. Maar hierdie seun kom by sy pa. Hy maak aanspraak dat hy nou reeds sy derde wil hê van sy erfporsie en wil weggaan van sy pa af. So ken ons dan die storie ook, dat hy eindig op 'n plek waar hy alles verkwansel, hy spandeer dit op sy eie behoeftes en plesiertjies en begeertes, en hy eindig op 'n plek op waar hy absoluut niks het nie. Hy gaan werk vir 'n plaasboer wat varke boer, en hy kyk na die varke op so 'n stadium dat hy nie eers self kos het om te eet nie, waar selfs die pele van die varke vir hom aantreklik raak, en dat hy wens hy kon net 'n dienskneg in sy pa se huis gewees het. Hy kom op 'n plek waar hy sê, ek het teen God gesondig, ek het teen my pa gesondig, ek is nie meer waardig om sy kind genoem te word nie. Hy besluit toe dadelik om terug te gaan na sy pa toe, en daar is 'n beautiful moment wat ek nou by gaan stilstaan bietjie later, waar sy pa hom embrace, hom terug verwelkom. En nou is die tweede seun, die oudste seun, is nou 'n probleem. Want daar gebeur iets in sy hart. En hy sê vir sy pa, weet jy, ek dien jou al vir baie jare. Ek doen alles wat jy vir my sê. Ek is gehoorsaam. En jy het nooit vir my geklee en 'n ring om my vinger gesit, of vir my 'n skaap geslag of 'n bok geslag en 'n partytjie vir my gehou nie. Maar nou laat hy terugkom. Nou is daar daai tipe genade na sy lewe toe. En hierdie is die hele storie, en in beide die jongste seun sowel as die oudste seun sien ons 'n vorm van selfsugtigheid. Ons sien 'n jongste seun wat sê, ek soek nie my pa nie, ek soek net sy goed. Ons sê dit nie in soveel woorde nie. Ek wil met jou praat vanoggend oor die ingesteldheid. 'n Ingesteldheid wat ons in 2026 baie maklik deel van ons lewe kan beleef, waar ons voel, maar alles gaan om my self op te rig, of dit nou goeders is wat ek opbou, en of dit 'n reputasie is wat ek opbou, of 'n invloed wat ek opbou. Ek wil hier na daai plek toe saam met my roep, hoeveel van ons dagboek, hoeveel van ons tyd, hoeveel van ons energie, hoeveel van ons kreatiwiteit, hoeveel van ons menswees is gerig om iets te bou vir myself. Ons sê nie in soveel woorde wat hy gesê het, jy weet, gee net my geld, my erfporsie, ek wil dit nou hê, jy weet, ek wil dit op myself. Ek praat oor die hartsgesindheid agter daai uitspraak. Dis baie maklik om in hierdie leeftyd, 'n leeftyd te spandeer op iets wat eintlik primêr maar net om myself gaan en om myself draai. Compassion sê iets anders. Compassion sê ek leef met 'n oop lewe, 'n oop hart, 'n oop hand. Alles wat ek eintlik het is 'n geskenk vir 'n doel. Dis 'n massive uitspraak, dis nie eenvoudig hierdie goed nie. Ek wil nie kom werk met net woorde wat 'n jongste seun aan sy pa kommunikeer. En wat ons in die proses doen is ons distansieer onsself van daai gesprek af, want ons sê maar ons het nie daai woorde gesê nie. Ek praat van die hartsingesteldheid. Ek praat van 'n lewe wat om myself draai. Ek praat oor prioriteite wat hoofsaaklik gaan oor my begeertes en my behoeftes. Ek praat oor dit wat ek agterlaat wanneer ek die dag nie meer hier is nie. Ek praat oor die hou wat my eie lewe moet slaan. En ek wil hê ons moet onsself in daai skoene sien, want dit het alles te doen met hierdie eerste fokus van ons reeks. Hy's in 3 gedeeltes opgedeel. Die eerste gedeelte gaan oor encounter compassion. Die tweede week gaan oor embrace compassion, en die laaste gedeelte gaan natuurlik oor engage compassion. Ek wil vandag met jou na 'n plek toe vat waar in jou eie hart net kan gaan vra. Jy weet, hoeveel van my lewe praat ook maar net van myself? Het ek 'n hart vir myself, of het ek regtig 'n hart vir iemand verder as net myself? Die oudste seun is in presies dieselfde plek. Daar's ook 'n vorm van selfsugtigheid. Want hy's in 'n posisie waar hy aanspraak maak. Hy voel in sy hart hy's te nagekom.
Hy vat dit persoonlik, hy dink aan homself, want hy voel, ek kan mos aanspraak maak op sekere goeders. Ek kan mos aanspraak maak op sekere behandeling, en hoekom kry ek dit nie? Dis ook 'n vorm van selfsugtigheid, nê. Ons sien dit. En dit is hoekom jy ook op hierdie skildery, hierdie dramatiese uitbeelding van die storie, sal jy 'n stuk, nie net 'n vorm van selfsugtigheid, maar jy sal 'n stuk gebrokenheid sien in beide van daai seuns. Die een laat sak sy kop en die ander een lig sy hand op om skeiding te bring tussen hom en sy pa en iets te kon kommunikeer van 'n bitterheid in sy hart. Maar elkeen is blootgestel aan eintlik 'n vorm van selfsugtigheid, nê. Die oudste seun, daai tipe van selfsugtigheid is een wat sê, jy weet, ek werk nie met jou as my pa in terme van wie jy is nie, maar ek werk met jou in terme van wat jy kan toelaat tot my lewe. In albei van hierdie gevalle sien ons oudste en jongste seun. Die jongste seun werk met sy pa asof hy 'n bank is. Gee net my geld. Die oudste seun werk met sy pa asof hy 'n werkgewer is. Betaal my net wat ek verdien. Maar albei is 'n vorm van dit gaan net oor my. Ek moet hierdie konteks vandag vir jou gee. Want dit is daai tipe van ingesteldheid en persoonlike belewenis wat maak dat ons harte en ons hande nie oop gaan as ons praat oor die hele ding van compassion nie. Die oudste seun, he is self-centered, even out of his own goodness. Dit gaan nie daaroor dat hy sy pa dien nie, dit gaan daaroor wat is die motief waarom hy sy pa dien. Dis daai diep goed in 'n ou se hart. En dit vat 'n ou na plekke toe, nê. En in die proses van die oudste seun gebeur daar iets in sy hart. Sy hart is besig om te verbitter, te verhard, tot so 'n mate dat hy ontsteld was toe die jongste seun terugkom en sien, dit is die tipe genade wat aan die jongste seun se lewe gewys word. En dadelik voel hy sy eie ego word nou hier bedreig. Beide broers is selfsugtig. Want nie een van hulle die pa lief vir wie hy is nie. Hulle die pa lief vir wat hulle kan kry uit die verhouding uit, nê. En ek dink hierdie hele selfgesentreerde fokus by die mens is 'n verwysing na ons ou mens, julle. Dit is die tipe van ding wat ons ou mens sou doen. Die ou mens is volgens 2 Korintiërs 5 vers 17 is juist daai ding wat God mee kom werk het. Is om te sê, ek het jou nie net hier gesit dat alles om jou lewe draai nie. Ek het meer 'n gedagte met jou lewe. En jy het die vermoë, jy het die krag binne jouself om dit wat ek wil doen deur jou lewe tot 'n stilstand te bring. As jy nie hierdie een ding begryp nie, en hierdie een ding is, jy's 'n instrument in my hand. Wanneer jy kies dat dinge by jou stop en dat dit net gaan oor jouself, dan staan jy in my pad van wat ek wil vermag in my koninkryk. Dit is redelike groot woorde. En dis met daai ou mens wat hy ook kom werk. Hy het nie net met sonde kom werk nie. Hy het met die feit kom werk dat uiteindelik ons nie net gered nie, maar hy het ons geroep ook. Maar dis daai laaste gedeelte wat 'n issue is. Want God weet, hy kan ons nie maak nie, hy kan ons nie dwing nie. Dit is die krag van vrye keuse en vrye wil. Sonder dat dit sin maak, sonder dat dit iets vir my inhou, laat ek nog steeds kies om met 'n oop hand te lewe. Dis iets wat die ou mens nie voor bekend gestaan het nie. Maar die ou mens is graf toe. Ons is nuwe mense. We live with the DNA of a compassionate father. Compassion is who we are. En ek trek nou sommer die lyntjie reguit na ons, na wie ons is, 2 Korintiërs 5 vers 17, as nuwe mense. Dis wie ons is. Dis nie dat ons Vader ons probeer motiveer om in rigtings te lewe, en eerlikheid, ons hoop maar net ons kom maar uit. Dit is wie ons is, dit is die vertrekpunt, nê. En dit bring my nou by die belangrike vraag, hoe is dit moontlik in terme van ons jaartema, hoe is dit moontlik dat ons bekroon kan wees met sy heerlikheid, geken kan word vir sy liefde,
maar my hart is net vir myself. And that is where compassion ends. Dis waar die krane toe gaan. Die pa aan die ander kant. Die woord sê in Lukas 15 dat toe hy sy seun van ver af sien aankom, toe hardloop hy na hom toe. Hoe het hy geweet sy seun kom aan? Hy moes dag en nag letterlik voor 'n venster gesit het, of op die stoep, en soekend die verte ingestaar het, met 'n verlang in sy hart, elke liewe dag, en homself voorberei vir wanneer sy seun gaan terugkom. Ons praat van 'n pa wat sy hart gebreek was vir 'n baie lang tyd. En die oomblik toe hy sy seun sien aankom, en hy sy seun stormloop, is my baie opvallend, is dat die eerste woorde wat neergeskryf is die woorde van sy seun, waar sy seun sê, ek het teen God gesondig, ek het teen pa gesondig, ek is nie waardig om die seun genoem te word nie. Sy pa ignoreer sommer alles wat hy nou net daar gesê het. En die pa se eerste woorde is, trek vir hom klere aan, hy gee instruksies, trek vir hom klere aan, sit 'n ring aan sy vingers, skoen aan sy voete, slag 'n lam, ons gaan fees vier. Deernis, meegevoel, vra nie verdienstelike vrae nie, is nie gebaseer op prestasie nie, hou nie rekord van sondes nie. Wat my weer laat vra, ook vir myself. Ek sal jou vergewe, maar ek wil eers gou vir jou verduidelik. Kom ons gaan net gou so 'n bietjie terug. Kom ons hanteer net eers daai issue, dan kan ons aangaan. That's not compassion. Dis nie wat ek hier sien nie. Dis ook nie wat ek beleef as dit kom by ons hemelse Vader nie. Die pa vra nie. Die pa verwyd nie. Die pa sê nie, ek het vir jou gewaarsku nie. Klink hierdie bekend? In jou verhouding met die Here? Romeine 5 vers 10. Toe ons nog sy vyande was, nie sy vriende nie, toe ons nog sy vyande was, het hy die eerste tree na ons lewens toe gegee, deur sy seun Jesus Christus, om ons weer terug te bring na hom toe. Sien jy die prentjie van jou vader? Dis die prentjie van die Lukas 5, pa, dis dieselfde prentjie. En dit is wat Paulus hier probeer doen. Hy probeer vir ons verduidelik in Lukas 15. Ons kan die jongste seun wees, ons kan die oudste seun wees, maar ons is eintlik geroep om die pa te wees. With that heart of compassion. Want daai pa in Lukas 15 is 'n verwysing na ons hemelse pa. En Paulus vat die ouens terug na 'n plek toe van onthou net hoe God met jou gewerk het en met my gewerk het. Dis interessant, hy kon hierdie skrifgedeelte bewoord het en gesê het, jy weet, jy noem jouself nou 'n kind van God. So jy moet 1, 2, 3, 4, 5. Hy kon daai rigting gegaan het, maar hy doen dit nie. Hy gaan eers na 'n baie persoonlike plek toe, waar hy sê, onthou net, besef net weer hoe God met my en jou gewerk het. En dit kom in 'n paar plekke voor. Ek meen, ons kan weer gaan kyk na daai skrifgedeelte. Hy sê, nie net bedien God ons lewens nie, maar hy doen dit vir 'n rede. Sodat ons daai selfde bediening kan vat na iemand anders se lewens toe. Ek weet jou pyn en jou trauma en jou hartseer en jou gebrokenheid en jou hopeloosheid, dit wat met ons lewens gebeur. Ek weet dit maak nie sin in daai oomblik nie, maar God mors nie sulke oomblikke nie. En sy hart is nie dat ons sal wegbreek nie. Sy hart is nie dat ons sal opbreek nie. Sy hart is dat ons sal deurbreek. Dis hoekom Dawid skryf in Psalm 23. Wanneer ek deur die dal van doodskade weer gaan, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf. God vat ons deur goed, dat hy ons in die proses ook op 'n plek kan bring en sê, daai seer
gaan in jou iets skep, dat jy daai seer kan identifiseer in iemand anders se lewens dalk. Hier is sommer so 'n vriendelike uitnodiging. As jy in die stadium van jou lewe deur 'n moeilike tyd gaan finansiëel, I dare you om jou volgende gebed heeltemal van die normale ingesteldheid uit ons eie hart sal wegskuif en nie sal sê Here voorsien vir my nie. Los daai. Sê vir hom, Vader, met die baie min wat ek het, hoe kan ek iemand anders seën vandag? Wat finansiëel nie het nie. Wanneer jy op 'n plek is wat jy nie die oggend voel of jy wil opstaan nie. Jy het nie die krag nie, jy het nie die energie nie. Jou gemoed is net op 'n baie lae plek. Die Here weet dit. Wat as ons 'n tipe gebed bid wat sê, Here, hoe kan ek iemand anders se gemoed vandag kom lig? Duisende mense kruis my lewenspad elke dag. Hulle gaan nooit vir my dalk die waarheid kon vertel van waardeur hulle gaan nie. Wys my daai persoon. Maak my ore skerp, maak my sensitief, wys my net daai persoon. U wys ek is gehoorsaam. Dat ek net na iemand toe kan gaan en net hulle dag bietjie kom opkikker. Net vir hulle 'n druk kom gee. En is daai tipe gebede wat God beloon. Dis hoekom Matteus 6 vers 33 hierdie wille uitspraak maak. Jy weet, fokus allereers op die koninkryk van God. Sy hart gaan oor mense, by the way, dis sy agenda. Dit sal altyd wees. En die res van die goeders, die Here sal jou nooit drop nie. Maar dit is daai oudste en jongste seun ingesteldheid wat ons mee leef. Wat ons voel, ek is so bang oor skaarsheid. Ek is so bang, daar's nie genoeg vir my nie. And that just results in compassion stopping with me. The Father's compassion is not moving. It's not flowing. It's not extending. Dit stop by my. Sodat ons die wat in allerlei verdrukking is, kan troos. Deur dit wat ek mee gebless was. Wanneer ek en jy agterkom, sy liefde vir ons lewens is nie net 'n beloning nie. Dis wie hy is. En elkeen van ons het dit al beleef. En daarom maak ek hierdie volgende stelling, ek wil begin afsluit. Hoe belangrik dit is om met 'n oop hand te leef, moet ek eers met oop arms leef. Wanneer ek sy omhelsing beleef, wanneer ek sy vertroosting beleef, wanneer ek sy deernis beleef, wanneer ek sy liefde beleef, gebeur hier iets in my hart. Ouens, luister gou-gou. Dis hoekom Paulus daar begin. As hy die ouens wil skuif van selfsugtigheid na compassion toe, dan sê hy, dink net aan wat met jou lewe gebeur het. Dis hoekom iets soos 1 Johannes 4 vers 19 sê, ons het lief omdat ons so oulik is. Nee. Ons het lief omdat ons al die antwoorde ken. Nee. Wat sê 1 Johannes 4 vers 19? Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Ouens, dis die krag van hierdie. Dis nie 'n motiverende praatjie vir oggend nie. Dis 'n plek waar ons almal terugroep, waar ons kan onthou en kan ontdek die tipe mens wie ek was en nog steeds dalk is, en hoe hy nog steeds kies om met my te kom werk. Word jy 'n oggend wakker, en ek sien lus om vir Marlene, dis my vrou, te vergewe vir hierdie een stupid ding wat sy gedoen het nie. Ek voel sy is onregverdig, ek voel ek was reg, sy is verkeerd. Ek sien lus om haar te vergewe vir die ding wat sy gedoen het nie. En in daai oomblik onthou ek, 2 dae voor dit, het ek die Here gevra om my te vergewe. Nou ek wil hê hy moet met my in genade werk, maar ek wil met haar gebaseer op prestasie werk. En die oomblik toe ek ontdek hoe werk sy liefde na my lewe toe gebeur iets in my hart, toe is dit vir my baie makliker om na haar toe te gaan en vir haar te sê, I forgive you unconditionally, no strings attached. Dis die krag van wat ek vanoggend met jou deel. Is 'n plek waar ons onthou
hoe God met ons werk. En dis hoekom selfs in die res van die Bybel, ek isoleer nie net vanoggend skrifgedeeltes nie, maar lees hierso. Hy sê hier Filippense 2, aangesien julle die troos in Christus ondervind het. Hy vat ons aan dieselfde plek toe. Die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meelewing, maak dan nou my blydskap volkome deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Dis presies dieselfde boodskap. Vanoggend is 'n plek waar ek jou wil terugroep. Die kruis kan maklik sy krag in my en jou lewe verloor, omdat ons dit al soveel keer gehoor het. Ouens, ons verdien die ergste. Hoeveel keer het jy al skuldig gevoel voor God? Hoeveel keer het jy al jou sondes bely? Hoeveel keer het jy al jammer gesê? Het hy jou al ooit verwyd? Vat hy jou ooit terug? As jy dit beleef, dis nie hy nie. Dis die vyand vat ons terug, God vat ons vorentoe. Hoeveel keer staan ons so voor hom? En hoe werk hy met ons? Ek gaan vir jou sê, hoe sê die woord werk hy met ons? Ek hoop ons elkeen het dit al beleef. Hebreërs 8 vers 12. Aan jou sondes dink ek nooit meer nie. Dien ons 'n vergeetachtige God? Nee. Nee. Wanneer hy na jou kyk, resoneer daar iets met sy hart. Want hy sien 'n nuwe mens. Hy sien nie meer sonde nie. En is vir daai rede dat hy nie eens meer aan dit dink nie. Hebreërs 8 vers 12. Romeine 8 vers 38. Niks sal jou kan skei van sy liefde nie. 1 Johannes 3 vers 1. Daardeur het hy sy liefde aan ons bewys, dat hy my sy kind noem. Johannes 3 vers 17. Hy het nie sy seun gestuur om ons te veroordeel nie, maar om ons te red. Sien julle die Lukas 15 pa se hart in ons hemelse Vader raak? Sien julle dit? Beleef julle dit? En wanneer ek en jy daar is, dan gebeur iets so spesiaals in ons harte. Op 'n plek waar ek bang was, voel ek nou veilig. Op 'n plek waar ek skuldig gevoel het, voel ek nou geliefd. Op 'n plek waar ek gevoel het ek moet iets wegsteek, voel ek nou vry. Hy stormloop my en jou gebrokenheid elke dag. Nie om 'n vinger te wys nie, maar om 'n hand uit te reik en ons wonde aan te raak. Maar hy doen dit vir 'n rede. Hy doen dit sodat my seer kan maak dat ek ander mense se gebrokenheid kan raak sien. Hy doen dit sodat my genesing 'n begeerte in my hart skep dat ander mense ook heelheid en volheid sal beleef. Dat my storie iemand anders se survival guide kan wees. Amen. Dis die Vader wat ons dien. Compelled by compassion. En hierdie meegevoel en deernis is nie ons poging of werk nie. Dis 'n absolute persoonlike ervaring elke dag van hoe hy my sien en hoe hy kies om met my te werk. Amen. Wil jy saam met my vanoggend opstaan soos ons dit afsluit? Here, ek wil vanoggend kom draai na mense wat regtig dalk sommer net nie op 'n lekker plek is nie, wat U al so lank al vertrou vir so baie. Elkeen van hierdie omstandighede het dalk 'n ander gesig. En dit beteken vir baie mense verskillende goed vandag. Ek wil eerstens kom bid, Here, dat hulle U Vader hart, that they will taste your compassion. Dat U 'n waarmaker is van U woord, dat U hart nie na die kruis verander het ooit nie, dat U dieselfde is gister, vandag en môre. Vandag
op hierdie Sondag, die 12de April, is jy nog steeds bereid om niks terug te hou, dat ons lewens kan heel wees nie. Maar ek kom bid vandag, Here, dat ook in hierdie proses van heel word, en net u liefde persoonlik kom smaak, en net u ontferming en omhelsing kom beleef, kom bid ek, Here, dat dit ons ook sal kom posisioneer, om met dieselfde hart, dieselfde oop hand, dieselfde ingesteldheid, na ander om ons te kyk. Dankie dat u dit deur ons kom doen. Mag u elke dag net opgelig word, net verheerlik word. Nie net met die woorde wat uit ons mond uitkom nie, maar ook met ons oop hande en ons oop harte. Ons gee vir u al die eer in Jesus naam. Amen. Staan sommer so, bly staan en dan kom ons gebruik hierdie lied wat ons mee gaan bedien word, net as 'n verdere tydjie waar jy sommer net met dit wat in jou gees is, dit wat in jou gemoed is, sommer net so met die Here kan praat en moenie hierdie oomblik mis nie, moenie vergeet wat nou hier gebeur nie. Die Heilige Gees is so getrou en ek gee maar net nog so 'n bietjie tyd dat ons in hierdie stemming verder net met God kan kuier.